When you try your best, but you don't succeed. Wanneer ons kinders ervaar dat daar misdaad teen hulle gepleeg is, vind ons dat hulle stem baie keer afgesit is. Dat hulle binne die stelsel ervaar dat hulle nie kan praat oor wat met hulle gebeur nie. Ons is gelukkig dat van hulle met iemand gaan praat oor wat met hulle gebeur. Hulle gaan gewoonlik SAP-stasie toe. Dis die eerste stop dat daar 'n misdaad teen 'n kind plaasgevind het. Die kind mag ervaar dat dit 'n kliniese vreemde stelsel is en nie 'n gemaklike stelsel is om mee te gesels nie. Dit is vir ons sleg dat 'n kind die trauma-inligting moet herhaal. Ons stelsels is nie gerad vir die sensitiwiteit van ons kinders nie. Aangesien ons net 170 kinders in die kinderhuis is en die probleem veel groter is, wil ons graag 'n bydrae tot die gemeenskap maak. En daarom het ons hierdie veldtog geloods om mense bewus te maak van hierdie groot probleem wat bestaan rondom gesinsgeweld en misdade teen kinders en vroue. Die veldtog #kinderlewensmaaksaak is geloods deur die Abraham Kriel Kinderhuis in Nylstroom om bewusmaking te kweek en 'n stem te wees vir ons kinders. #kinderlewensmaaksaak veldtog is geloods om bewusmaking te skep onder die weier Suid-Afrika, sodat ons duisende handtekeninge kan kry om ons petisie te ondersteun om verandering te bring. Ons kinders onthul wanneer hulle veilig voel, want dit is die inligting wat aan die einde van die dag op die dossier in die hof gaan verskyn. En dit beteken dat 'n oortreder moontlik nie skuldig bevind kan word nie. Mense vra dikwels, maar hoe suksesvol is ons binne die kinderhuis? Ons is suksesvol binne die kinderhuis wanneer die sirkel gebreek kan word, waar ons kan verhoed dat 'n kind wat in die kinderhuis is, se kinders ook eendag in die kinderhuis beland. In daardie opsig is ons suksesvol en ons wil graag by daardie doelwit uitkom om te verhoed dat kinders wat nou in die kinderhuis is, se kinders eendag in die kinderhuis beland. Al hierdie inligting sal saamgevat word in 'n memorandum wat oorhandig sal word op 10 Desember aan die presidentskap om hulle kommer uit te spreek en hulle stem te laat hoor. Found your face when you lose something you cannot replace. Tears stream down. Ons het jou hulp nodig om hierdie petisie te ondersteun, om ons kinders te help. SMS jou naam na 39236 om 'n verskil te maak in hierdie kinders se lewens.